Ons is so dankbaar vir hierdie gemeente wat ons soveel jare ondersteun. Julle het al vir ons 'n hele klomp 100.000 rande gegee. So ons trek seker hier by die 400.000 rand alreeds oor die jare. So baie dankie. Ons waardeer elke bydrae van julle af. En dit is vir my lekker om vanaand dan nou te kom vertel. Wat doen ons met die geld wat julle vir ons gee? En ja, so julle ken, ek weet nie of julle weet waarvoor FEBA staan nie. Is Far East Broadcasting Association. En die Far East kom van China af. Ons het in 1945. Wie kan raai hoeveel jare is dit gelede? Wie is in 45 gebore wat hy is? Ja, daar is hy. 80 jaar gelede het ons begin in China. Net met die einde, paar maande na die beëindiging van die Tweede Wêreldoorlog, het ons begin uitsaai in China. En dit het so gewerk dat tydens die oorlog was daar Amerikaanse soldate op 'n vliegdekskip. En hulle het in Japan en Korea en China daar op en af gevaar in die ooste en in die lande ingegaan en ervaar hulle kry geen Christene nie, ons moet nooit 'n Christen nie en daar's nie kerke nie. En dit het hulle so aangegryp in al hierdie lande in die ooste dat daar is so min Christene en min kerke. En die een, veral John Broger, was 'n kapelaan in die Amerikaanse vloot op die skip in die Tweede Wêreldoorlog. En hy het toe, dit is 'n lang storie hoe dit gebeur het, maar hy het toe besef die enigste manier, want kyk, daar's nou al teen daai tyd 100 en 150 jaar lank al sendingwerk gedoen in die ooste met baie min effek. En hy het toe gewonder, maar hoe kan 'n mens hierdie honderde miljoene mense bereik in dosyne lande? Hoe doen 'n mens dit? En op 'n vinnige manier, ons wil nie nog 2000 jaar vat nie. En toe het hy besef die radio, die media, is maar die enigste manier om dit te doen. En toe het ons begin uitsaai via kortgolf, vanuit Shanghai in 1945, ons eerste stasietjie was daar. En toe word China kommunisties en jaag al die sendelinge en westerlinge uit. Ons skuif toe ons senders net na die Filippyne toe. En saai toe van daar af uit in China, Mongolië en al die lande uit, so oor die hele Asië, Japan, Korea en so aan. En maar nou intussen is dit nou 80 jaar verloop. En ons het nou, soos julle hierbo kan sien, is daar 260 FM-stasies, voltydse Christelike FM-stasies, wat aan FEBA behoort, wat ons bedryf, wat ons befonds, elke dag saai hulle uit, omtrent 3000 ure vir elke 24 uur van die evangelie uit oor hierdie 260 stasies, FM-stasies. En dan het ons 'n klompie medium golf en kortgolf stasies wat ook uitsaai vanuit verskillende plekke, Filippyne, Korea, Suid-Korea op eilande, 2 eilande, saai hulle uit oor die hele Eurasie. So die rooi dele wat julle sien op hierdie kaart, dis die uitsaai voetspoor van FEBA. So ons het 'n teenwoordigheid in al daai lande wat met rooi gemerk is. En so dis 'n geweldige area, oppervlakte van die aarde wat ons bereik met omtrent 150-60 tale op een stadium, dit wissel baie. As daar een stasie in Afrika bykom, hierdie jare daar 3 stasies in Afrika bygekom. So dan is dit sommer 15-20 tale wat bykom in 1 jaar. En so 50 lande en dan soveel tale en ons het 'n ongelooflike hoeveelheid response elke jaar. Julle kan self hierbo sien. Dis miljoene. As jy kom by 20 miljoen dan maak die syfers eintlik nie meer saak nie. Dit raak jy verstaan nie hoeveel mense nie, maar dit is die krag van media. As een van ons ouetjies agter die mikrofoon inskuif, dan praat hy met 200.000 mense in sy eie taal wat hulle kan verstaan. So vir FEBA is dit baie belangrik om dan by die etniese beginsel te hou, dat al ons leiers van die lande is etniese mense. Hulle is burgers van daai land, hulle ken die kultuur, hulle ken die taal. Hulle is gewoonlik bekeerlinge uit die godsdiens wat oorheersend is, of dit nou Islam, of Hindoeïsme, of Boeddhisme, of Taoïsme, of Animisme, maak nie saak wat dit is nie. So hulle ken die pad, hoe loop jy van daar af tot by Jesus? So hulle weet hoe om mense te begelei en met mense te praat. So ek maak nie Engelse boodskappe in ons studio in Pretoria en saai dit uit oor die internet. En sê ons het 'n wêreldwye bediening nie. Elke land
het sy eie etniese personeel. En so in party van die lande het ons 16 radiostasies, in Mosambiek het ons 7 radiostasies, so pas die 7de een begin hierdie jaar, in Kuamba, wat 'n groot nywerheidshub is van Mosambiek, die spoorlyn loop daardeur van Tanzanië af en Kenia en so aan, so dis 'n bedrywigheid, so ons het gevoel, ons moet daar ook 'n stasie bou, en dis wat ons gedoen het, ek sal hom vir julle wys. Maar as julle ons nou wil volg, Facebook, net Feba op Facebook, Feba Radio op Facebook, kry gereeld nuus, elke dag is daar iets gepost op Facebook van Feba, ons het 'n app, 'n toep wat jy kan aflaai van Google Play af, net Feba. Dus die Feba intik op Google Play, dan kry jy die app en jy laai hom af. En ons het 'n goeie webblad en so julle kan ons op baie maniere, julle kan gaan gerus van hierdie tydskrifte vat vanaand, dis alles gratis. Kry gerus en as jy 'n vriendin het, vat vir haar ene of 'n Bybelstudie het. Ons het nog klomp in die motor ook, so julle kan gerus vat en uitdeel. En as jy hom klaar gelees het, dan stuur jy hom aan vir iemand anders om te lees. So ons maak dit juist van goeie kwaliteit, sodat dit lank hou, dat die mense dit kan rondstuur. So die lertjie, die klipbord wat julle daar sien, dis as jy ons op ons gebeds, op ons databasis wil kom, dan stuur ons vir jou e-pos elke maand, met nuus in en die gebedsfokus, dan kan jy saam met ons bid. Ons stuur ook 'n SMS elke Sondag aand uit wat jy saam met ons kan bid. So dis allerlei maniere wat jy regtig betrokke kan wees by dit. So vir Feba is dit belangrik om saam met die kerk te werk. Want die groot opdrag is nie vir Feba gegee nie. Gaan dan en maak disippels. Dis mos vir die kerk gegee. En ons weet die plaaslike kerk kan mos nie in Vietnam werk nie, of in Libanon, of in Jemen, of in Mali, of so 'n plek nie. Die plaaslike kerk is plaaslik. Maar deur ons, hande te vat met ons, is ons julle arm wat uitreik in daai lande. So word julle deel van 'n groot globale sending uitreik oor die hele wêreld. So dit is hoekom ons baie nou met die kerk saamwerk, en dis hoekom ons groot ondersteuning kry uit baie kerke, veral die NG Kerk in Suid-Afrika is ons grootste kerkondersteuner. Ons baie groot deel van ons inkomste per maand is mense wat ons ondersteun, pensionarisse wat R50 'n maand gee vir 20 jaar, en op die einde het hulle R100,000 gegee. Dis verstommend hoe dit werk. En het hulle die evangelie laat hardloop rondom die aarde. Ja, so ek gaan bietjie vinnig voortgaan saam met julle. Dis sommer net ons kantoor in Pretoria. Van ons voltydse personeel, daar is ons raadslede, sommer net dat julle sien ek en Magda is nie die enigste twee wat hierdie groot werk rondom die aarde doen nie. In Suid-Afrika is ons verantwoordelik primêr vir Afrika. So ons ontwikkel die werk spesifiek in Afrika. En ek sal vir julle 'n bietjie vertel van hoe ons dit nou ontwikkel die afgelope klompie jare. Ek is ook betrokke internasionaal op die bestuur van die internasionale organisasie. Julle sal sien partykeer ons praat van FEBC en FEBA. Feba en FEBC, dis dieselfde, net verskillende registrasies in verskillende lande. Maar die oorspronklike moedersending is FEBC, Far East Broadcasting Company, en ons is maar net association, dis hoe ons in Suid-Afrika. So ons is 30 jaar in Suid-Afrika volgende jaar, en dan die moederorganisasie is 80 jaar hierdie jaar, einde van die jaar in die wêreld werksaam. Ek gaan vir julle, ek weet nie of die klank is, kan ek maar die video probeer speel, dan hoor ons hoe klink dit. Hierdie is sommer net so 'n opsommingkie van die lande waar ons werk, 'n videoetjie wat saamgestel is om vir julle dit bekend te stel. In Vietnam, a man returned home to share a message that would never be forgotten. The home made international headlines when 300,000 converted from spirit worship to the Christian faith. The broadcaster they called their pastor was John Lee. In the Philippines, it changed the life of an atheist. I did not believe in God. I began to listen intensely to the radio. Eventually, my outlook on life changed. In Indonesia, converts from Islam risking persecution and death. Saya dengar radio itu karena saya mendapatkan kedamaian yang luar biasa yang belum pernah saya dapatkan dari
sebelumnya. In China, it was the reason a deeply depressed, crippled girl smiled again. In Cambodia, leaders sold her only chicken so she could hear it. In Russia, an orphan was given a loving family because of it. Вот это тепло, которое мы не ощущали вообще, наверное, как-то мы от этого были благодарны за то, что когда-то. In Pakistan, Sami risks his life to put it on the air. We were strictly forbidden to use the name of Christ. The radio is reaching in those places. In India, it saved Eastman's life. In Kazakhstan, Dorothy's Rehab Center plays it every day by satellite. There's 20 men in a circle praying. In Ukraine, Natalia's husband gave his life for it. Ведь я любил людей, но было что людям вот преподнести. Ja, so julle het 'n paar lande gesien nou, ek weet nie of julle dit al gesien het nie, maar elke kolletjie, dis nou nie net 'n prentjie nie. Elke kolletjie is 'n taal op hierdie grafika. En weet nie of julle weet hoeveel tale daar in die wêreld is nie. 7500. Nee, daar's net een hemelse taal, maar die 7500. En in hoeveel tale dink julle is die hele Bybel vertaal van die 7500? As julle kan raai. Die Ou en die Nuwe Testament. 3000 sê Janus. 750. Ja, 10%. Dis verskriklik min. Dis nou soos Wycliffe en Tyndale en so aan wat dit vrees wat soos 20, 30 jaar op een vertaling vat, dan is dit nou 'n baie goeie vertaling, net baie goeie kwaliteit. Daar's so 2-3000 stukkies, weet jy sal 'n evangelie van Lukas of van die stukkie van die Nuwe Testament kry, dan is daar so 2-3000 stukkies daarom al vertaal. Ek bedoel in soveel tale vertaal. Maar oor die algemeen baie min. En so wat FEBA dan doen is ons mense werk sommer saam met pastore, predikante in die area en dan in daai spesifieke taal wat die Bybel nou nog glad nie is nie en mense kan nie die ander taal praat nie, dan sal hulle so informele vertaling begin doen. En dit op audio sit, want helfte van die mense in Afrika en van die wêreld, as jy nou in Asië rondgaan, kan nie lees of skryf nie. En so dan luister hulle ten minste na die evangelie op audio Bybel of oor die radio kan hulle die evangelie hoor. So dit is 'n baie handige manier om die evangelie dan nou by mense te kry. Nou, hoe donkerder die kolletjie, hoe minder bereik is hy taal met die evangelie. En dit is nou waar die 40% van die aarde se mense bly wat nog nie regtig verstaan wie Jesus is nie. 40%. So dis so 3 biljoen mense in daai area wat ons hier bo sien, daai rooi area. En so dis nou waar FEBA spesifiek fokus. Ons werk in daai rooi kolletjie area onder daai tale. So ek kry seker weekliks, 2 weekliks versoeke van Afrika en so aan dat ons tog ons moet 'n stasie begin in Kongo of in so 'n tipe plek, maar die kerk in Kongo is klaar sterk. So ons gaan nie Kongo toe nie. Ons teiken die areas waar al die rooi kolletjies is en so ons moet ons fokus bou, ons strategiese fokus. En ja, so ek gaan nou nie hier sal julle ook sien die ek wag net maar wat ek dink dit sal werk nie. Maar soos ek was in April maand in Hong Kong en Hong Kong lyk so, ek weet nie van julle al in Hong Kong was nie. Maar daai groot wolkekrabber staan soos hare op ons rug. Daar is 7-8 miljoen mense op daai eilandjie wat in sulke woonstelle bly. Van 50, 100 verdiepings hoog
Daar bly duisende mense in net een van daai goed. Dan bou hulle so 4 in 'n kring, of partykeer 5 van hierdie goed. Dan is daar 'n mooi park in die middel, waar dan nou gym, toerusting en sokker velde en goeders is, en dan al hierdie duisende wat nou in hierdie torings bly, dis nou hulle area van ontspanning. En binne in hierdie plekke kry jy ouete huise, shopping malls, maak nie saak nie, dokters, enige ding kry jy binne in hierdie groot, dis soos 'n ongelooflike ervaring om tussen hierdie goed rond te ry, en hulle staan net oral waar jy ry, is dit net hierdie geboue wat so staan. Ek was in April weer daar, en dit was 'n vakansiedag. Ek het nog nooit in my lewe so baie mense gesien nie, nie eens in Tokio nie. Dis soos riviere van mense, jong mense. Is ongelooflike hoeveelhede mense wat jy nie kan beskryf nie. So as jy nou 'n kolletjie sou trek in op daai aardbol, ons kan kyk of hy sal gewoonlik werk, 'n pointer nie op hierdie ding nie. Ek weet nie waar is my pointer hier nie. Okay, nee, ek sien hom nie. Maar as jy 'n kolletjie sou trek, net hier by China, Indië, as jy net China en Indië 'n kolletjie trek, dan sit jy met 3 biljoen mense van die 8 biljoen op die aarde. So dis hoekom FEBA fokus op die verre ooste, want die helfte van die aarde se mense bly in daai so klein geografiese areaatjie. En ja, so van Hong Kong se wolkekrabbers tot Sudan se hitte, modderhitte, gaan die evangelie uit. En preek ons dieselfde evangelie. Nou toe ek in die gemeente was, het ek gedink mense stel nie in God belang nie. En toe ek begin reis vir FEBA, toe sien ek mense is almal obsessief godsdienstig. Almal soek God naarstiglik oor die hele aarde. Hulle sal enige ding aanbid, maar iets moet hulle aanbid. Hulle sal 'n klip of 'n boom, as daar niks anders is nie, sal hulle dit aanbid. Maar hulle sal iets aanbid. En soos jy in die ooste rond beweeg, of net in Afrika, dan is dit soos Star Wars, dis soos the War of the Gods, dis net al hierdie afgode oral waar jy kom, jy het tempels en van al hierdie gode. Hierso is die Golden Mother, hulle is gek oor haar in die ooste, in China en al die plekke hou van die aanbid die Golden Mother en die Queen of the Sea, Matsu, nee, en Shengmu, wat almal vroulike godinne is. In Kambodja is hulle gek oor Shiva. Dis hulle God wat hulle aanbid met 'n groot passie. Hulle betaal geld, hulle koop die spirit money by die priester by die tempeltjie, en dan brand hy hulle geld op die altaar, en hy brand wierook daarmee saam, en dan prevel hy 'n gebedjie, en dan het hulle nou good luck vir die dag. Môre moet hulle dit weer doen. So dis 'n baie goeie besigheid. So dit kos hierdie mense, dit is duur om 'n afgod te aanbid. En hulle soek hulp. Hulle doen dit want hulle is desperaat. Dis in Bangkok, as jy al daar was by die lughawe, by die Suvarnabhumi lughawe, dan kry jy hierdie verskriklike beeld. Hy's so groot van hierdie muur af tot by die muur van die kerk, daai kantste muur. Dis hoe groot hierdie ding is. En dit is Johannes 3 vers 16 in Hindu taal wat julle daar sien. Dis hoe die gode verlossing bewerk deur daai mite wat deur hierdie draak uitgebeeld word. Ek gaan nou nie in diepte daarop ingaan nie. En dan staan die mense in die lughawe met duisende mense wat om hulle loop, want dit is baie besig. Dan bring hulle offertjie voor daai ding en hulle staan en bid dat die God hulle sal help. Hulle soek na God. Mense soek obsessief fanaties na God in die wêreld. Ek het dit nie besef nie. Maar dit is so 'n ongelooflike geleentheid dat ons die evangelie kan bring, want hulle is honger, hulle soek na iets. In Bangkok het ek, hierso is die Hajj, die jaarlikse Hajj in Mekka, waar hulle om die Kaab loop, antikloks gewys om hierdie swart gebou daar in die middel, en dan in die swart gebou op die hoek is daar 'n swart meteoriet, van omtrent hierdie grootte, wat al in 15 stukke gebreek is, want hierdie eeue die verskillende moslim stamme geveg om besit van hierdie ding, hulle het hom aan mekaar geplak met gom, en hy's daar in 'n hoek van die Kaab in, en die moslems, miljoene van hulle elke jaar om hierdie ding
net om die meteoriet te kan soen, want as hulle hom kan soen, dan kan hulle sondes dalk vergewe word, en hulle kan paradys toe gaan. Dis hoe fanaties en behoeftig, geestelik behoeftig mense is. In die Kumbh fees in Indië, jaarliks in Indië, 40 miljoen Hindus, wat in 1 maand se tyd daar kampeer, langs hy rivier, langs die Ganges. En dan was hulle self in hierdie Ganges, dat hulle sondes vergewe kan word, dat hulle die negatiewe karma uit hulle kan neutraliseer, dat hulle nie vir nog 'n keer of nog 10.000 keer moet reïnkarneer en so aan. So dit is 'n spektakel in die wêreld. 'n godsdienstige spektakel. Ek loop in Bangkok en ek neem 'n foto van hierdie vrou by die tempel wat hierdie Boeddha gekies het om voor te bid. En sy kies nogal die grootste ene. Ek wonder hoekom dink julle kies sy die grootste een? Meeste krag, groot probleem, groot God nodig. Julle nou 'n radium sien daar van daar. Dat hy so uit Boeddha se maag uitpraat. Ons saai uit in Thailand vanuit 'n klomp radiostasies, so hulle hoor die evangelie in Thailand. Op die videoetjie het hulle gehoor van die monks waar 300.000 op een slag tot bekering gekom het. In die videoetjie het hulle daarvan gepraat. Die monks het in 6 maande het 300.000 van die Hmong stam wat in die noorde, die grens van Thailand, Laos en Vietnam bly, in Myanmar, en hy boude daar in die berge, 300.000 tot bekering gekom in 6 maande, toe ons die evangelie daar begin uitsaai. So is ongelooflik wat die media kan doen, hoe God die media kan gebruik, en om reuse getalle mense na hom toe te lei. Maar ja, so ons het in die wêreld, het ons hierdie krampagtige, fanatiese brugbouaksie, om net die skeiding tussen ons en God te kan oorbrug. Almal soek instinktief na God. En elke godsdienst is sy eie resep. Die moslems het hulle 5 pilare van Islam, en die Judaïsme het hulle 3 pilare en dan 'n klomp ander wette, en hulle glo dat as jy die Ou Testament lees, dan was die Torah, julle weet wat is die Torah, nee, die wet, was jou skoon van jou sondes. Want daar is mos in 2000 jaar lank al nie meer diereoffers na die tempel vernietig is. So hoe word jou sondes nou vergewe? Daar is nie 'n priester of 'n offerkultus nie. So het hulle oorgeskakel in die ek dink dan nou te veel goeters, maar in hulle geskrifte, die Talmud en die Mishnah, wat kommentare op die Ou Testament is, het hulle toe oorgeskakel en gesê dat die Torah, die woord, die Bybel was nou jou sonde skoon. Daar is nou nie meer offers nie. So hulle pas dit aan en maak maar soos wat dit kan. Elke een het sy eie resep om 'n brug na God toe te bou. En dis wat godsdienste doen. Dis die professionele doelwit van godsdienste, om 'n brug na God toe te bou. En dan probeer jy daai resep volg so getrou as moontlik, en dan hoop jy vir die beste. Is dit nie naar nie? Is dit nie erg om so te lewe nie? Om altyd met hierdie vrees vir doodgaan te lewe? Want niemand kry ooit geloofsekerheid nie. Niemand kry ooit rus vir hulle siele nie. Jou sonde is altyd by jou. En dis hoekom hulle bereid is om elke dag al hierdie offers te bring en geld te betaal, met die hoop dat as wie ook al God dan nou is vir hulle, dat as hulle doodgaan en die goeie werke word in die skaal geweeg in die een kant en die negatiewe goed in die ander kant, dat die goeie werke daarom so effens meer sal wees as die slegte, want dit kan bepaal of jy nou goeie karma gaan hê, en of jy kan ontsnap uit die siklus, en of Allah jou sal toelaat in die paradys, en of jy weet, jy die 5 beginsels van die boeddhisme gehandhaaf het. Dit is verskriklik om so te lewe. En maar die goeie nuus van die evangelie, en dit is die getuienisse wat ons elke dag kry. Dis daai miljoene wat julle gesien het, wat reageer, wat sê, wat verstaan, soos Paulus skryf in Efesiërs 2, waar hy sê, maar God, wat ryk is in barmhartigheid is, en ons so innig lief het toe ons nog sondaars was, het hy ons in Christus lewend gemaak.
Deur die genade, deur die geloof, nie uit goeie werke nie, sodat niemand mag roem nie. Net om by Christus uit te kom, om soos die tollenaar op jou bors te slaan en sê, ek gaan nie eens probeer godsdienstig wees nie, dis 'n hopelose saak. Ek kan, as hulle hoor van Christus, van genade, genade is uniek aan die Christelike geloof. Geen ander godsdienst het genade nie. Hulle praat van Allah, the merciful en whatever, maar merciful is nie grace nie. Grace en mercy is twee verskillende goed. Mercy beteken Allah kan dalk, as hy 'n goeie by is die dag, jou mercy gee. Dan gaan jy dalk paradys toe in plaas van na die ander plek toe. Genade is iets anders as mercy. Genade is 'n geskenk, 'n pakket wat Jesus aan die kruis kom bewerk het. En hy het gesê, ek skenk genade. My geregtigheid is hierdie genade wat ek vir julle tot julle beskikking stel. En as jy my omhels en jy bely jou sonde, dan word jy ingesluit in my genade in. En jy word deel van my familie. Jy hoop nie vir die beste nie, doen nie wat jy kan en hoop vir die beste nie. Dan word jy 'n Christen nie, dan gaan jy dalk hemel toe nie. Genade is vir nou. En Johannes skryf ons in 1 Johannes 5 vers 12, hy sê, wie die seun het, en wie die seun nie het nie die lewe nie. En ek skryf hierdie brief vir julle geliefdes, sodat julle mag weet dat julle die ewige lewe het. Nou, dat jy nou mag weet, dat jy ingesluit is by die genade, deur die geloof. Is dit nie ongelooflik nie? En dis wat hierdie mense vind. Hulle mis dit en dan vind hulle dit, en dan skryf hulle vir ons, hulle is so dankbaar vir hierdie radio-uitsendings, wat vir hulle gehelp het om by die lewende God uit te kom, wat actually jou sondes kan vergewe, wat jou kan vernuwe, wat jou nuwe mens maak, wat 'n vuur in jou binneste aansteek, dat die God se gees in jou kan kom bly. Dit is so verstommend, dat dit so maklik is om die ewige lewe te vind. Maar ons maak dit so moeilik, net omdat hulle nie weet nie. Dis al. En so Paulus skryf, hoe sal hulle dan weet? Hoe sal hulle hoor as iemand nie preek nie? En hoe sal hulle preek as God hulle nie stuur nie? En hoe sal hulle so, dis hoe die evangelie loop. En maar wat ek wil hê, ek gaan vinnig wees, want ons is nou al klaar halfpad met ons tyd. Dis Oekraïne, ons het 10 stasies in die Oekraïne. Nou het ons 7 oor, want 3 is plat geskiet in die oorlog. En dis 'n tragiese situasie in die Oekraïne al vir 3, as dit amper 4, ek weet nie so lank het is, 3 jaar, 3,5 jaar. Ek het so 2 maande terug met van ons Oekraïense mense ontmoet in Kambodja, toe ek daar was. En hulle het almal 'n app op hulle foon. En elke nou en dan gaan die app af, en dan skree die sirenes, dan is nou weer missiele op pad. En dan moet hulle vir die kinders sê, julle moet aan die bomskuilings ingaan. Dis nou van ons personeel wat in van hierdie stasies in die Oekraïne werk. Is 'n horrible manier om te lewe. Maar die goeie ding wat gebeur het, is dat die kerk het met 40% gegroei in die Oekraïne. In hierdie 3 jaar wat die oorlog woed. Maar die mense weet, hierdie goed val enige plek. Ek kan op my kop val, dan is ek weg. En so hulle skakel ons stasies, en ons het beradingsspanne by die stasies, ons moes nie beradingsspanne uitbrei, en so, dit is 'n groot werk wat gedoen word in die Oekraïne, so bid asseblief. Baie van ons manlike personeel is op die linies, hulle veg, hulle is as kapelane daar, en so aan. Baie gevaarlik, uiters, 7500 mense per week gaan dood in die oorlog. Dis 'n klomp mense. So ons praat van in 'n maand se tyd is dit amper 35.000 mense wat doodgaan. Ja. En dis 'n groot probleem. Daar's baie sosiale probleme in die Oekraïne, maar die ouens kom terug van die gevegte af met bomskok. Hulle drink hulle self katswink. Hulle vrouens kan nie met hulle huishou nie. Hulle kan nie meer aanpas by die normale lewe nie, want hulle is jare besig om in doodsgevaar elke dag te lewe met die goed wat om hulle val. Hulle kyk in lope vas van die vyand elke dag wat op hulle skiet. So die mense het gebed nodig. Hier is byvoorbeeld Ina, een van ons omroepers wat sommer net 'n videoetjie geneem het met die sirenes. Dear friends, I'm right now in Vinnytsia city. I was running from Kiev and my dear activist. So sy moes nou hulle vlug na die
bomskuilings toe onder. Dis elke dag 'n paar keer wat dit gebeur. Hulle is besig met uitsendings op die radio, dan gaan die sirenes af en dan moet hulle laptop skryp en onder gaan. Hulle is nou al so weer die goed opgestel dat hulle kan voortgaan met die dis soos beradingsspanne, die Evgeny wat onder die soldate werk. Daarso een van ons omroepers. Maar bid vir die Oekraïne. En dan wil ek vinnig met julle praat oor Afrika. So ek gaan nou nie vreeslik praat oor China en Japan en Korea. Julle kan vir my vra as julle wil. Ek gaan net vinnig oor Afrika gesels wat ons nou in Afrika gedoen het. Ons het 'n klompie jare gelede, omtrent 9 jaar gelede, gaan sit ek in die raad en gesê, waar is die groot brandpunte in Afrika wat ons op moet fokus? En ons het toe besluit, die noordelike deel van Afrika, Mali, Niger, Chad, Sudan, daai dele, so reg oor die Sahara woestyn. Want dis waar die probleem area van Afrika is, dis waar die jihadiste vandaan kom, waar hulle geradikaliseer word, dan kom hulle af in Afrika in, en dan veroorsaak hulle probleme, soos in Mosambiek, wat julle nou van weet, waar die gevegte is, reg, een van ons stasies is reg in die middel daarvan, sal julle net nou wys. En ja, dit is wat ons toe begin doen het. Ons het stasies toe begin bou in hierdie lande, en ons het nou stasies in allerlei lande, reg deur Noord-Afrika, wat ek daar opgenoem het, Mali, Niger, Chad, Sudan, en in Ethiopië het ons nie 'n stasie nie, maar ons saai via kortgolf en medium golf uit, want die mag nie 'n stasie. Net die regering het stasies in Ethiopië, niemand anders mag nie. So ons saai uit, dan tref ons nou Ethiopië en Eritrea en Jemen en so aan. So dit is Litala in Malawi. En ek was die ander dag daar gewees, en in Mosambiek. En dis wat met jou gebeur as jy in Malawi in 'n Moslem village bly en jy word 'n Christen. Daar's 'n vrou daar in die middel wat hulle aanrand. En dis hierdie ene. So sy is uitgejaag uit die village uit, haar huis is gestroop, haar oeste is gevat van die lande af. Sy moes 'n ander heenkome soek. Haar man het haar uitgeskop, hy is nog 'n moslim. En sy het 'n gemeenskap gevind van uitgewekenes, net soos sy, wat vervolg is, wat alles verloor het. En daar's baie van hulle. So ons het hulle in een van die villages gekry daar in Malawi, naby die Mosambiek, naby Chiponde. En sommer net saam met hulle 'n bietjie gebid en hulle bemoedig en so aan. Almal van hulle is destitute. So skus vir al die Engels, maar ek werk so baie in Engels. Dit is half moeilik om die woorde so vinnig te kry. En so bid vir die vervolgdes. Dis nie net in Malawi nie, dis in Mosambiek, dis daar in die noorde wat ek vir julle nou gewys het, in Mali en Niger en Chad en Sudan, oralster word die Ethiopië, China, Japan, wat minder is na 300 jaar van evangelisasie is Japan nog steeds minder as 1% Christelik. 127 miljoen mense, daar's minder as 1% Christene in Japan. Ons saai uit in Japan. Ons is nou besig om die hele bediening te herontwerp in Japan, dat ons baie meer aggressief begin fokus op die jonger mense, want daar is 'n behoefte en 'n openheid onder die jonger mense. So dis die jihadiste, die Al-Shabaab in Mosambiek, en ons stasie, Radio Nuru, is reg in die middel van daai area waar hulle in opereer. So elke 3 maande of so moet ons die stasie sluit, want hulle kom dan daardeur en brand huise af en kap mense se koppe af. Christene of moslems, hulle gee nie om wie hulle doodmaak, hulle maak net voor die voet dood. Dis 'n hele demoniese besigheid. En dan moet ons die stasie sluit en dan vlug almal in die bosse in. En ek kan vir julle baie stories vertel van wat hierso gebeur in Mosambiek. En hoe die Here die stasie oppas. Die Mosambiekse soldate het besluit, ons radiostasie, en die skool langs ons, die Rooms-Katolieke skool, dit 2 verskillende goed natuurlik, maar hulle het gevoel, die regering het besluit, die radiostasie en die skool is belangrike kritiese infrastruktuur vir die omgewing, wat dit inderdaad is. So die Mosambiekse soldate het hulle kamp gemaak by ons hek van die radiostasie.
En dit hou die jihadiste weg. So ons stasie, anders was hy lankal daarmee heen. Want dit is al 5 jaar besig, hierdie gevegte en aanvalle. Hulle die dorpie daaronder al so verwoes, afgebrand en so aan. So die stasie werk, deur God se genade, God beskerm die stasie en groot moslim populasie, hulle hoor die evangelie. En die stasie is meeste van die tyd die enigste stasie wat uitsaai in die hele area. Hulle kan net na die evangelie luister, daai mense. En so om dit te bewerk het ons al hierdie gadgets. Voorheen het ons 2 toestelle gehad. Hierdie is 'n radio, 'n vaste frekwensie radio. So hy word gestel op watter stasie in watter omgewing van die stasie hy ook al is op sy frekwensie, of dit nou 102 of 105 is, en 'n audiobybel. So ons moes 2 goed versprei, koop en versprei. Toe ons nou onlangs het een van ons vennote in Kanada een ontwikkel wat 'n audiobybel en 'n radio in een is. So dit spaar ons baie geld. En so ons versprei duisende van hierdie goed. So hy word gestel op ons stasie se frekwensie. Hierdie een is 105. So hy kan werk in Sudan en in Malawi by een van ons stasies. Of in Mosambiek by een van die stasies. En dan het hy die audiobybel. So jy kan 5 audiobybels op online, 5 verskillende tale wat in daai area gepraat word. So hierdie goed is ongelooflik effektief. Ons Malawi direkteur vertel my, hy het 5 van hulle in Tanzanië gelos en 3 maande later is daar 5 gemeentes. Wat net deur die Bybel, die radio werk nie eens in Tanzanië nie, maar die Bybel, net die audiobybel. So dis verstommend hoe God sy woord gebruik, nee, die woord is lewend en kragtig. So ons het alles werk met solar natuurlik, met sonkrag. En hier is ons sulke tipes, hier is die radiootjies wat ons duisende van versprei. Hy slinger en hy het 'n sonpaneel en hy werk met elektrisiteit en batterye en al wat dinge. So dis die goed wat ons versprei gratis aan die plekke waar ons uitsaai. En so ons daai 2500 wat ons nou bestel het vir Sudan is hier by die 750.000, 800.000 rand vir daai 2500. So dis 'n klomp geld. Maar hoeveel geld is 'n siel werd? So 2500 is 'n bargain. Maak nie saak hoeveel jy betaal vir dit nie. Want daai goed gaan soveel kerke begin en soveel mense gaan na die radio kan luister en die evangelie kan hoor dat die return on investment is op daai 750.000 rand is nie eers ter sprake nie. Goed, dis ons personeel, dis ons nuutste 7de stasie in Mosambiek. Ons is nou eers klaar met stasies in Mosambiek. Ons het nou 'n baie groot area in Mosambiek wat ons met die evangelie tref. Daar staan Bright met van daai toestelle, hulle het 'n klomp gekry, hulle en Malawi, Mosambiek en Malawi het 'n klomp gekry, 'n paar duisend. Hier's 'n Sangoma, 'n stoordokter wat tot bekering gekom het. Hy het 'n Sangoma skool gehad in Mosambiek, naby Radio Fort, een van ons stasies. En hy het die stasie aangeval, hy en sy studente. So wat doen hulle om die stasie aan te val? Hulle plaas vloeke op die stasie en op die personeel. En so wat hulle operate so dat mense, hulle het kliënte, so hy het kliënte hierdie Sangoma wat hom geld betaal. En dan vra hy, gaan plaas my 'n vloek op daai ou, want hy is my kompetisie in besigheid, of hy het my te nagekom, of hy het iets gedoen, of ek hou nie van hom nie, gaan vervloek hom. En dan gaan hy en sy studente in die nag, dan doen hulle astrale projeksie, hulle noem dit flying in the spirit, hulle gees verlaat hulle liggaam, het jy al gehoor daarvan? Dan gaan hulle in die gees so intoe en hulle plaas 'n vloek, hulle plaas 'n demoon by daai ou, wat hom kan siek maak, of wat hom kan ruïneer in sy besigheid, of sy huwelik vernietig, wat ook al, party van hulle gaan dood, van wat ook al die demone moet hulle doen, hang af, hoeveel geld die kliënt betaal, het verskillende grade van intensiteit van vloeke, en al sulke goeters, kom hy tot bekering, toe hy die evangelie luister op die radio, en toe verander hy sy disipelskap, Sangoma skooltjie na disipelskap skooltjie. Nou leer hy hulle die Bybel. Is dit nie amazing nie?
So daar staan hy met 'n Bybel in sy hand en sulke tipe wonderlike goed. So daar's die lande waar ons nou in Noord-Afrika werk en ek het julle gesê ons is in al die lande. Ek gaan nou nie dis nou een van die studios in Chad. Nou weet ek nie as ek 'n halfuur in daai plek gaan sit, gaan ek begin goed sien wat nie daar is nie. Ek gaan begin hallusineer want daai klere is, maar dis nou Afrika. Hulle hou daarvan. Daar word moslems gedoop. Maar wat ek vir julle mee wil afsluit, voordat julle kan vra as julle belangstel, is Sudan. Ons het jarelank gebid vir Sudan. Moslem Sudan, Noord-Sudan, nie Suid-Sudan nie. Daar waar die oorlog is, Darfur en Khartoum en daai groot oorlog wat daar aan die gang is al van 2000 af. En toe Sudan mos in 2 geskeur in 2011. Nou is dit Sudan wat Noord-Sudan is en Suid-Sudan wat meer Christelik is. Noord-Sudan is die Moslem een. En ja, so ons het toe nou gebid en toe op 'n stadium toe ontmoet ek so 3 jaar terug, toe ontmoet ek mense van Sudan in Ethiopië. En ek vra vir hulle, wat dink julle, is dit moontlik om 'n stasie in Sudan, 'n Christelike stasie in Sudan te bou? Hulle sê toe nee, dit sal nie werk nie. Maar die regering sal dit nooit toelaat nie, maar waar hulle bly, in die Nuba-berge, dis onder rebellebeheer. En daar was groot oorlog daar, en toe die rebelle beheer geneem van daai deel. Dis moslim leiers, dis nie, die leiers is almal moslems, maar hulle kan hoor by hulle, of dit moontlik is. Want hulle soek beleggings, hulle soek ontwikkeling in die gebied, en is ongelooflik onontwikkeld. Ek het nog nooit in hele Afrika, waar ek rondbeweeg het, so iets gesien nie. En 2 maande later toe kontak hulle my en sê hulle het 'n lisensie gekry. Die ouens het toegestem. En ons het toe onmiddellik die bal aan die rol gesit en binne 3 maande het ons die stasie gebou. Dis 'n rekord. Gewoonlik vat dit amper 'n jaar om 'n stasie te bou, binne 3 maande. So ons het vinnig gebou. Dis hoe die Nuba-berge lyk. Dis geheel en al onontwikkeld. Daar's nie eers daar's nie selopvangs nie. Daar's nie jou selfoon beteken niks nie. Jy kan nie bel nie. Nêrens. Jy gebruik jou selfoon soos vir 'n kamera. Dis al wat jy met hom kan doen. En die Nuba-berge het so 100 bergreekse. En by elke bergreeks is daar 'n stam wat soort van sy eie dialek praat, sy eie taal. En maar almal verstaan Sudanese Arabies. En so ons werk nou baie sterk in Sudanese Arabies. Dis die oorlog wat aan die gang is, nare besigheid, kindertjies wat wegkruip vir die gevegte. Die kindertjies kry altyd die swaarste. Kinders en die vroue en die ou mense kry altyd die swaarste. Dis hoe hulle lewe. Hulle leef so steentydperk mense. Dis verstommend. Hulle bly in daai modderhitte, hulle het nie krag nie, hulle het nie water nie, gaan haal water uit die rivier uit. Daar's nie, soos ek gesê het, selfone en sulke goed nie. Hulle het nie radio nie, daar's geen radiostasies nie. Niks, geen. Dis 'n sweet, low, nothing. Dis hoe hulle lyk. Trotse mense, intelligente mense. Moenie hulle laag kyk nie. Hulle is baie intelligent en baie trots op hulle Nuba-berge. En dat hulle onafhanklik is van die regering, tussen aanhalingstekens. Kan baie vinnig verander. Maar ons moes die hele stasie aanry van Nairobi af, in Kenia. Maar daar's niks daar nie. So met trokke het ons alles opgery vanuit Kenia tot in die Nuba-berge. Weke gevat. En die stasie gebou, met opset baie goedkoop gebou, want daar kan enige tyd 'n bom op hom val. Dan is die stasie daarmee heen. So ons het goedkoop gebou, maar ons het baie goeie toerusting ingesit. Die uitsaai toerusting is baie kragtig. En alles werk op solar, ons het Starlink, internet, so ons het kontak, so dit kontak met die buitewêreld, kan aanlyn uitsaai en deur die radiostasie self uitsaai met radio's. En ons het 'n 92 meter toring opgesit. Weet nie of julle weet hoe hoog is 92, want hy moet oor al die berge gaan. Ons is op die 2de hoogste berg, so ons het seker gemaak hierdie ding saai uit
Ons het hierdie stasie opgevang by die vlugtelingskamp, die Hida vlugtelingskamp in Suid-Sudan. Dis 300 km ver, toe vang ons die stasie op, toe ons terugry. Met so klein groen radiootjie soos daai. So hy gaan wyd. En so, dis die enigste stasie, enigste radiostasie in 'n radius, in daai hele radius. So die mense kan net na die evangelie luister, al die moslems. En ja, so dis Living Hope Radio, so bid vir Living Hope Radio. Wie praat van die Living Hope, die lewende hoop wat ons het? Petrus, nee. Lewende hoop, Christus. En op 105, ja, so ons het gevlieg en ons het met 4x4's gery. Ons het 12 ure lank gery aan 300 km. Maar die spoor lyk so, dis nie 'n pad nie. Hulle vra vir my, and how was the road? Ek sê, I've never seen a road since I've been in Sudan. It's just tracks. Dis nie paaie nie. Die ry deur sulke swembaddens. Olimpiese grootte swembaddens met die 4x4. Ons het vasgeval en ons is uitgetrek. Die stadium het ons weer vasgeval en toe kom die Sisters of Mercy daar verby. So hulle toe mercy gehad op ons en ons gered, uitgetrek weer en toe saam met ons gery. En ja, die stasie is geopen. Daar is ons aan die dans, tipies Afrika styl, groot geëet en al die minister van media en informasie was daar en die county commissioner was daar en toesprake gehou en geëet en gedans. En daar saai die stasie uit. Dis die eerste enigste radiostasie ooit, evangeliese radiostasie in Sudan. So ons prys die Here vir hierdie, dis 'n wonderwerk. En ons moet bid dat die stasie lank genoeg bly, dat hy nie binne 6 maande of 'n jaar geskiet word nie, dat hy kan staan vir 'n klomp jare, dat hy die evangelie kan uitsaai, totdat baie mense, al die moslems in die area, gehoor het, en ek weet as ek oor 'n jaar terug gaan, soontoe, waarna ek nie baie uitsien nie, maar as ek teruggaan, dan gaan ek baie kerke daar kry, na die jaar se uitsendings. Dis gewoonlik hoe dit werk, wat nie voorheen daar was nie. Dis my storie vir die aand. Enige vrae? Hulle doen wat hulle noem cultivation, hulle is bestaansboere. So elkeen het om sy hut 'n lappie grond en hulle plant hulle koring en hulle mielies en al daai goeders plant hulle daar en hulle het 'n bok of 2 wat vir hulle melk gee en vleis en so hulle is 'n harde lewe maar hulle doen dit. Hulle oorleef. As dit nie reën nie dan sit probleme. Die UN, Verenigde Nasies en World Hunger en World Vision, almal het groot reuse skure in areas waar die kos heen wat die wêreld gee. Groot vragte van Amerika en so aan wat as aan die hongersnood kom, maar baie gaan dood. Maar hulle deel die kos uit. Dis 'n ongelooflike situasie wat die menslike tragedie wat van oorlog, maak nie saak waar dit is nie, is onbeskryflik. Julle het nog 'n inligting op terugvoer van die Maldives af daar. Maldives? Nee, ons werk nie daar nie. So dit word nie daar op. Nee. Nie sover ek weet nie. Nee, want die regering daar verhoed. Ja, so ook baie. Ja, baie fundamentalisties, ja. Inderdaad. Dat die wêreld die kwak by die mense. Hoeveel is dit by die 1 en hoeveel hulle? Is mos 1 en 9 ja. By jy ander vraag is net, elke stasie is span wat beweeg, rading en so. Ja. Ons het opvolgspanne in elke land. By elke stasie is daar opvolgspanne. So die mense bel mos in na of hulle stuur 'n WhatsApp of wat ook al na die stasie toe en dan sê hulle ons bly in hierdie village. Kan julle nie asseblief na ons toe kom nie want ons luister na julle en ons sal graag van die omroepers wil ontmoet en dan gaan ons opvolgspanne
En dis hoe ons dan die luisterklubs begin. Dan in daai village, wat gewoonlik maar 'n Moslem village is, dan moet ons, Amos is baie goed daarmee, voormalige Moslem. Hy was 'n Moslem apologeet. Amos, ons direkteur van Malawi. So hy het gedebatteer teen Christene, dat Islam beter is as Christene, en toe verskyn God aan hom in 'n droom. Hele storie, baie interessant. En ja, so hy het die slag. Hy kan by hierdie sheiks, soos hulle dit noem, die hoofde, die chiefs, inkom, en hy het net guns by hierdie mense. Hy kom in die village in, en dan gee die chief vir hom toestemming om 'n luisterklub te begin, en dan is daar 10 of 15 mense wat die luisterklub dan nou uitmaak, en hy groei, later word dit 'n kerk, so dis 'n groot kerkplantingsaksie ook, en daai luisterklubs, so in Malawi het ons 22,000 luisterklubs, so dis amazing, ja, krag van die media. Nee. Dit is 'n algemene, dis 'n donasie aan FEBA, so ons gebruik dit vir radio's, vir bou van nuwe stasies, wat ook al. Maar as jy 'n bedrag wil gee vir radio's, dan gebruik ons dit vir radio's. Ja, as jy dit so aandui. Yes. Hoe word die luisterklubs kerke?